Nou kyk ons na langdeel. Langdeel het 'n rympie. Dit is soos 'n resep wat ek vir die kinders verduidelik. Wanneer jy 'n koek bak, kan jy nie as die resep vir jou sê, gooi 'n koppie meel by, dan los jy net die meel uit jou resep uit nie, want dan gaan jou brood of jou koek wat jy ook al bak, mos nou nie reg uitkom nie. So deel, maal, aftrek en gaan haal is ons resep. En ons moet die hele getalletjie uitwerk volgens die resep. So ons het weer ons huisietjie. Ons deler is 4 en ons deelgetal is 92 wat binne in die huisie staan. Wat doen ons? Ons moet eers deel, dan gaan ons maal, dan gaan ons aftrek, dan gaan ons gaan haal. Ons begin met die 9. Ons moet 9 deel in 4. Ons skryf weer eens 2. Ons moet gaan maal, so ons sê 2 maal 4 is 8. En ons gaan hierdie 8 aftrek, dis waar die minus inkom. Wanneer ons 9 minus 8 doen, dan sê, of 9 minus 8 is dan 1. Wat moet ons doen as ons klaar afgetrek het? Ons moet gaan haal. Dan bring ons hierdie 2'tjie af en hy staan dan langs die 1 en dan is die antwoord weer 12. Maar ons kan nie daar stop nie, want ons is nog nie klaar nie, so ons begin weer met ons rympie. Deel. Wat gaan ons deel? Nou gaan ons vir 12 deur 4 deel. En dit gee vir ons 3. Dan moet ons maal, ons gaan vir 3 maal met 4 om te wys, ons het 12 gekry en ons moet hom ons nou weer 'n keer minus, want die volgende stappie is minus in die resep en dan moet ons gaan haal. Maar nou het ons niks om te gaan haal nie, want die getal is klaar, 12 minus 12 is 0 en ons druk net 2 kolletjies om te wys ons is klaar met die antwoord, is 23.